Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Nou ek wil vanmôre vir jou 'n boodskap stuur en ek besef vanmôre dat hierdie boodskap is nie vir almal nie. Daarom wil ek hê dat voordat ek hierdie boodskap vanmôre vir jou stuur, dat jy jou hart sal ondersoek en sal regmaak en sal hoor of hierdie boodskap nie dalk iets is wat die Here vanmôre vir jou wil sê nie. Ek wil vanmôre met jou praat wat na hierdie boodskap luister, wat moeg is. Wat moeg is om te wag, om moeg is om aan die agterste speen te suig. Vir jou wat moeg is om altyd die tweede viool te speel. Vir jou wat moeg is om altyd tweede te kom of altyd misgekyk te word. Ek wil vanmôre met jou praat. Vir jou wat al die geleenthede altyd by jou verbygaan en ander mense die voordeel kry. Ek wil vanmôre met jou praat wat moeg is om altyd by almal tweede te wees. Miskien is daar geleenthede waarvoor jy wag wat net nie na jou kant toe kom nie. Miskien is daar werk aansoeke wat jy doen en jy kry dit nie, of kontrakte wat jy wil hê wat jy net nie kan kry nie. Jy kry net nie oorwinning nie. Jy kry net nie dit wat jy wil hê of dit wat jy regtig nodig het. En jy het lank gebid en daar dalk 'n paar profesieë oor jou lewe uitgekom wat die Here sê dat eendag gaan ek vir jou help en eendag gaan ek vir jou voorsien en as jy deur die water gaan, sal dit jou nie oorweldig nie. Maar ek wil vanmôre vir jou iets lees en ek praat regtig vanmôre met iemand en ek wil hê jy moet hoor wat die Here vanmôre vir jou wil sê. Johannes 2 is die mooi verhaal wat Jesus die water in die wyn verander. Maar dis nie waaroor ek met jou wil praat nie. Nadat Jesus dit gedoen het, word die hoofdienaar vorentoe geroep en hy moet van hierdie water wat in wyn verander het, proe. En toe hy dit proe, toe sê hy hierdie verskriklike mooi woorde. Hy sê, elke mens, vers 10, sit eers die goeie wyn op en wanneer hulle goed gedrink het, dan die slegtes. Maar u het die goeie wyn tot nou toe bewaar. Jesus doen 'n baie snaakse ding hier. Die tradisie was dat die beste wyn, die lekkerte, die goeie goed altyd eers moet kom. En daarna, wanneer die mense baie gedrink het en dalk nie meer so nugter is nie, dan kon die slegte wyn, die goedkoper wyn vorentoe gebring word. Maar die Here sê nee, dis hier waar ek verander. Jy het deur baie dinge gekom. Jy het deur baie slegte paaie gegaan. Afrikaanse spreekwoord sê, jy het baie opgevreet om tot hier toe te kom. Sjoe, nou sê die Here, I have saved the best wine for last. Die Here gaan vir iemand iets doen en jy gaan dit nie glo en jy gaan dit nie verstaan as dit gebeur nie. Here, want dit gaan al so lank met my swaar, dit gaan al so lank met my sleg. En hier is die Here besig om gewone goed, gewone water in wyn te verander. Ja, die Here gaan jou gewone omstandigheid vat en hy gaan dit verander in die beste wyn wat jy nog geproe het. Die Here gaan die beste los vir laaste, want dit is hoe die koninkryk van God werk. Ek wil vanmôre met jou praat wat hierdie boodskap ten harte neem en sê, Here, U praat vanmôre met my. En ek wil vanmôre vir jou kom bid en sê, Here, is mense wat vanmôre sê, Here, ek is moeg, ek is moedeloos, ek is siek en sat, ek soek iets goeds. En wil U nie vanmôre daardie doodgewone water in hulle lewe vat en dit verander in wyn, die beste wyn wat hulle nog gesmaak het? Here, want dit is wat God doen. Ek loof en ek prys U heilige naam daarvoor. Amen.